Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Iemand het eendag gesê dat nederigheid is nie om minder van jouself te dink nie. Dit is om minder aan jouself te dink. Dit beteken egter nie dat jy 'n deurmaatjie moet wees vir mense om oor te loop of dat jy geen opinie mag hê nie. Nee. Ware nederigheid beteken net om God te erken as die bron van alles wat jy het en alles wat jy nodig het. En om hom altyd die krediet te gee vir beide hierdie dinge. Wat ons ook al doen, moet altyd tot eer van God wees en nooit vir onsself nie. Dit gaan altyd daaroor dat God die eer ontvang vir alles wat ons doen. Ons moet gereeld 'n inventaris opneem en God die eer gee vir al die seëning in ons lewens en vir alles wat hy vir ons doen. Ons moet uit ons pad uitgaan om aan God die eer te gee. Want wanneer ons al die eer aan God gee, is ons afhanklik van hom om op te daag, te voorsien en om ons te lei en te help. Ons moet altyd minder word sodat hy meer kan word. Dit gaan nie oor ons nie. En die rede waarom dit nie oor ons gaan nie, is omdat alles oor God gaan. En totdat 'n mens dit verstaan, sal die lewe nooit sin maak nie. Die doel van die lewe is niks wat die wêreld waarde aan heg nie. Die doel van die lewe is sodat God deur daardie lewe verheerlik sal word. Soos Paulus sê in Romeine 11 vers 36, uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Aan hom behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Here, vandag is ons dankbaar vir u onvoorwaardelike liefde, vergifnis en omgee. Mag ons lewens 'n weerspieëling van u heerlikheid wees, terwyl ons elke dag daarna streef om u te eer in alles wat ons doen. In Jesus naam bid ek dit. Amen.